Vandag se top stories. Ons steek 'n koorspen in die Bokkamp. Wat is die lesing? Huiseienaars in sak en as na vlamme langs die Vaalrivier. Nare realiteit. Lieg realiteitstelevisiemakers vir ons. En ons top storie vandag, onderwysstryd oor Anna's Woodford. Goeiemôre, ons stel af tot by vandag se top storie en ons begin in Engeland met die beleerde Bokkamp. Ja, eintlik is 'n groot uitdaging sal wees. Laat hy vir John weg, wie gaan sy kapteinskap wees? Want selfs Victor was nie sleg in Brighton gewees nie, maar ons speel teen Samoa, Loot in Ewenis dalk 'n goeie roep. Moeilike week vir Springbokke. Sy naweek verloor, ek bevrees is verby. Wen ons, het ons nog 'n buitekans. Ek kan nie sien dat Japan onderwonde deur die groep gaan nie. Springbok ondersteuners frons dalk diep na die afgelope naweek se nederlaag teen Japan in die Wêreldbeker rugby toernooi, maar die organiseerders van die toernooi glimlag breed as hulle praat oor die tipe aandag wat hierdie toernooi die afgelope naweek gegenereer het. Op sosiale media, veral op Twitter, het hierdie toernooi reeds in die openingsnaweek amper die statistieke van die afgelope 2011 rugby wêreldbeker toernooi in Nieu-Seeland oortref met aansienlik meer verkeer, veral op Twitter, maar ook op YouTube, Instagram en natuurlik ook op Facebook. 'n Rekordgetal kykers van amper 10 miljoen mense het ITV se beeldsending Vrydag aand van die openingsseremonie sowel as daai openingswedstryd tussen Fiji en Engeland gekyk. Ons verslaggewer Claudie Meilowitsch is op die toneel waar 27 huise Sondag aan die oewer van die Vaalrivier in 'n brand verwoes is. Tot gister 27 huise hier afgebrand langs die Vaalrivier buitekant van Vaalwel Park. Soos mense agter ons kyk, is dit baie kan vandag later en dit smeel nog steeds. Een van die eienaars het gesê daar is onvervangbaarhede wat in sy huis was, onder meer die eetkamertafel wat al 250 jaar oud is. 'N Ander eienaar het gesê dit wat waaruit die spesie is in die afbrand van sy naweekhuis, is die herinneringe wat hulle as gesin daar gekom het. 'N Ondersoek na beweerde ongeruimthede met die vervaardiging van die realiteits-TV-program Oulap se Rooi Dier voort, soos kyk net maandagoggend bevestig. Die program is tydelik van die lug gehaal en intussen wonderkykers, is dit maar hoe realiteitstelevisie werk, met 'n bietjie kroek en koeksny. Ons het 'n gesoute TV-vervaardiger gevra. Dis nie 'n realiteitstelevisie probleem nie. Dis stryd op wit boertjie misdaad. Iets wat daagliks in Suid-Afrika gebeur en omdat dit toevallig met 'n televisieprogram gebeur, kry dit miskien 'n bietjie meer aandag as wat dit sou gekry het as dit in 'n ander tipe van werk sou gebeur het. Kyk na my volledige gesprek met Dion Maas op Netwerk 24 se multimedia afdeling. 'n Woordvoerder vir Oulap se Rooi, die produksiemaatskappy daarvan, het intussen laat weet hy kan nie kommentaar lewer totdat die kyknet ondersoek afgehandel is nie. En ons top storie vandag. 5 onderwysvakbonde sê die departement van basiese onderwys se jaarlikse nasionale assessering dra geen waarde by tot leerlinge se onderrig nie. So berig Nico Gous vanoggend uit Pretoria. Die minister van basiese onderwys, Angie Motshekga, het Vrydag gesê die sogenaamde Anna sal voortgaan op 1 tot 4 Desember, ten spyte daarvan dat daar vroeër aangekondig is dat dit tot Februarie 2016 skuif. Van die probleme wat onderwysvakbonde met die nasionale assesseringstoetse uitgelig het is dat die resultate nie jaar tot jaar gemeet kan word nie. Hulle sê nuwe toetse moet saamgestel word om leerlinge se vordering te meet. In reaksie teen die departement van basiese onderwys gaan vakbonde hulle lede mobiliseer om hierdie toetse teen te staan. The test was okay. It's been seriously compromised. It's been lying around all over the show. It's been opened in schools. Some of them we've seen photographs of them lying around in different places. So some schools have even written the test, they didn't get the message. Tweet vir ons met top stories uit jou omgewing of stuur vir ons 'n e-pos na nuus@netwerk24.com.